Stel jou 'n wêreld voor waar twee kontinente verenig vir wederwysige groei. China se hervormings na Mao het die weg gebaan vir sy globale integrasie, wat die weg baan vir 'n sentrale vennootskap met Afrika. Hierdie verhouding is nou 'n hoeksteen van internasionale politiek. China se belange in Afrika. China se vinnige industrialisering het 'n behoefte aan grondstowwe soos olie, koper en seldsame aardminerale geskep wat Afrika verskaf. In ruil daarvoor belê China swaar in Afrika-infrastruktuur, die bou van paaie, spoorweë, hawens en energieaanlegte. Hierdie ekonomiese uitruiling ondersteun China se langtermyngroei en brei sy globale invloed uit. Afrika se voordele. Afrika-state trek voordeel uit Chinese finansiering, tegnologie en ontwikkelingshulp. China se beleid van nie-inmenging in binnelandse politiek is ook aantreklik vir baie Afrika-regerings. Daarbenewens het vennootskappe met China werkgeleenthede geskep en infrastruktuur verbeter wat westerse lande dikwels huiwerig was om te befonds. Strategiese belangrikheid. Polities bied Afrika-lande waardevolle bondgenote aan China in die Verenigde Nasies en globale forums. Vir Afrika verteenwoordig China 'n kragtige vennoot buite die Weste en bied 'n alternatiewe ontwikkelingsmodel wat staatsgeleide groei met globale markdeelname kombineer. Uitdagings. Die verhouding is egter nie sonder spanning nie. Kritici voer aan dat China se beleggings skuldafhanklikheid skep, Afrika-hulpbronne uitbuit en soms plaaslike arbeidsregte verwaarloos. Ten spyte van hierdie uitdagings, beskou beide kante steeds die vennootskap as noodsaaklik. Ten slotte, die moderne China-Afrika-verhouding weerspieël die nalatenskap van China se ekonomiese hervormings na Mao, wat 'n vennootskap skep wat op wederwysige behoefte gebou is. Vir China bied Afrika hulpbronne en wêreldwye ondersteuning, terwyl China vir Afrika belegging en infrastruktuur verskaf, wat hul band sentraal maak tot beide streke se toekoms. Dankie dat u by ons aangesluit het.